traditie. Om een naam te kry is nogal 'n baie belangrike geleentheid. Dit is die eerste ding wat mense van jou wil weet sodra jy gebore is. Of jou ouers vir jou 'n stewige, tradisionele familienaam of 'n nuwer westernaam gee. Jou naam is jou identiteit, maar soms word jou naam verlaag deur sommige naamgewers tot 'n bynaam. Jan Frikadelletjie as jy 'n klein kop het, Sarel Suigvis as jy dik lippe het, en niemand hoef te weet waar Karina Kiwikuit is 'n bynaam vandaan kom nie. Byname is dalk humoristies vir sommige mense, maar vir my is tradisie beslis geen grap nie. Dit het eerstens die vermoë om jou identiteit te steel. Tweedens kan mense vooropgestelde idees oor jou laat hê sonder om jou te ken. En laastens kan dit jou verneder. Voorsitter, dames en here, in sommige kulture speel jou naam se betekenis 'n belangrike rol in jou toekoms. Jou naam sê eintlik baie van jou. Dit kan sê aan watter geslag jy is, jou geboorteplek, jou geloof, jou posisie in die familie en selfs wie jou voorgeslagte was. Humor is soms deel van hierdie erfenis, soos wanneer 'n man swaar dra 'n vrouenaam of wanneer jou voorletters iets obskuur spel. Jou naam gee jou identiteit en dan kom die matrieks en gee elke graad 8 'n bynaam. En as daardie bynaam by jou bly, is jou identiteit gesteel. En net daar word Petrus Johannes die 5de van die plaas Vleilaagte herdoop na Vleidonkie. En sy herkomst sal nooit weer bewonder word as sy naam genoem word nie. Karen Michael skryf op 15 November 2020 in die Richmond Times dat bynaam snaaks is tot dit nie meer snaaks is nie. Sy sê dat 'n hofsaak in Linnean het Regina Klemmer 'n regter gedagvaar omdat hy haar 'n bynaam genoem het. Sy het gewen, want sy het nie toestemming gegee dat hy haar 'n bynaam mag noem nie. En so moet ons ook nie vergeet dat 'n prokureur met die bynaam Boef en 'n dokter met die bynaam Virus sommer ernstig opgeneem gaan word nie. Almal gaan dink die prokureur is skelm en die dokter is 'n kwak. Sommige byname kan mense vooropgestelde idees oor jou laat hê en dit is nie regverdig nie. Marlin Ritchie skryf op 22 Januarie 2020 op www.childresearch.net dat mense moet kyk hoe persone met byname reageer as jy hom adresseer. Net omdat jy in graad 1 jou broek nat gemaak het of as 'n tiener jou naam met 'n plank geslaan het by 'n sokkie, hoef jy nie 'n bynaam te kry wat jou lewenslank aan daardie insident gaan herinner nie. Almal het 'n lankal op hou lag en jy sit nog steeds met die bynaam. Sherry Gordon skryf op 11 Januarie 2021 op www.verywellfamily.com dat niemand nog ooit gekla het as jou bynaam jou prys nie of verwys na 'n topatleet of beroemde akteur nie. Vernederende byname speel 'n groot rol in geestelike gesondheid en dat 75% seuns een of ander tyd in hul lewe deur boelie byname gekonfronteer word. Vernederende byname val in dieselfde kategorie as boelie plaas. Humphries die Rand het op van die Universiteit van die Vrystaat het op 10 Mei 2020 op www.lindnet.co.za geskryf dat sy navorsing oor byname dat tot 90% van kinders tussen 13 en 9 jaar deur kwestende byname verneder word. Byname soos Adoons of Kees word deur boelie byname toegesnou. Die valk voor hier klou aan jou soos 'n neet, al is jy 'n op en wakker persoon. Voorsitter, dames en here, wat is in 'n naam? My identiteit is in my naam. My karakter is in my naam. My trots is in my naam. Moenie my naam met 'n identiteitsvernietigende, karakterafbrekende, vernederende bynaam kom vernietig nie. Ek dink die tradisie van byname kan nou begrawe word.